jou ou pikkewyn. Mani is 'n gelukkige muis. Mani is a happy mouse. Hy loop elke dag om kos te gaan soek. He walks every day to look for food. Hy loop deur die tuin en sien 'n blom. He walks through the garden and sees a flower. Hy ruik die blom. Oeh, dit ruik lekker. He smells the flower. Oeh, it smells nice. Hy gee die blom vir sy muismaatjie. He gives the flower to his mouse friend. Mani muis kry 'n arbei om te eet. Mani mouse gets a strawberry to eat. Dit smaak so lekker soet. It tastes so nice and sweet. Nou is Mani muis se maagie vol. Now Mani mouse's tummy is full. Tyd vir hom om te gaan slaap. Time for him to go to bed. Totsiens Mani muis, lekker slaap. Good night Mani muis. Sleep well.